Goeiedag en welkom bij de oordenking. Ons het ongelukkig gister nog nie een oordenking gehad, maar vandaag begin ons met dit waarmee ons zondag afgeskop het, een hele reeks oor wijsheid. En hier is een 3 tot 4 weke reeks, wat ons gaan kyk naar die wijsheidsboeken in die Oud Testament, en bykie gaan kyk wat ons in Psalms, in Job, in Hooglied, in Prediker en Spreker leer, oor hoe ek en jy meer wijsheid kan bekom. Ons het zondag geleer, wijsheid begin met die dien van die Here, om die Here eerste te dien. Vandaag gaan ek ons na Psalms, een Psalm, en waar het oor wijsheid sê, en ons kyk spesifiek na Psalm 107 vers 1, het sê, loof die Here, want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. En dan vertel die Psalm verder van verskillende goed, waar God mense red, mense wat arm is, die wat siek is, wat verdwaal is, het klomp dinge, en dan sluit hy af met vers 42 en 43, Hy sê, as jy oprecht is dit sien, is hulle bly. Alle onreg het tot die einde gekom. Wie verstandig is, moet op hierdie dinge ag gee. Hulle moet let op die Here se dade van trou. Nou, hoekom is dit wys om te let op die dade en God se liefde en dade? Nou, storievertelling was 'n groot deel van die Joodse kultuur. Baie keer was dit stories, ons hou ook van stories om te hoor hoe het ding begin het en dan waar het eindig geëindig het. Baie keer is ons, wanneer al op TV-programme gaan het oor grapjes, maar het gaan oor die storievertelling, oor hoe die story vertel word en hierdie was ook deel en die groot deel daarvan was dat mense onthou. Dat hulle onthou wat het in die verlede gebeur, so dat jy nou kan hoop, dat jy onthou, maar toe daai deur 'n moeilike tyd is, het hulle weer deur het gekom. Toe daai hierdie wonderlike ding met hulle gebeur het, geert weer hoop. Dis met elkeen van ons, so dit herinner ons aan dit wat God doen en wie God is. En wanneer God sy liefde en dade onthou word, kry ek en jy hoop. Kry ek en jy insig. Ons kry eintlik 'n beter perspektief. Ons raak rustiger, want wanneer jy iets beleef in jou omstandighede en jy raak angstig, dan vertel jy net weer die story, want dat jy toe dit gebeur het, het God ons deur gehelp. Daar kom 'n ander perspektief, of mense vertel vir jou, weet jy, toe ons deur het gegaan het. Ons het ook deur daai selfde krisisse gegaan, daai selfde slegte dinge met ons gebeur, en dis wat gebeur het. Mense praat uit wysheid wat met hulle gebeur het en dan kry jy perspektief. Daar kom 'n kalmte, daar kom 'n rustigheid, daar kom iets anders oor my en jou. Wysheid gee ons 'n dieper gevoel as net oor dit wat ons nou beleef. Dit gee ons 'n ander gevoel en wysheid bring 'n rustigheid wat hierdie wêreld en ek en jy baie keer nodig het. So wat se stories is al wat jy kan onthou? Waar jy gewonder het, "Och, ek weet nie hoe gaan ek deur hierdie ding kom nie," en God het jou deur gehelp of iemand anders. En laat dit vandag vir jou rustigheid gee, laat dit vandag vir jou vrede gee, omdat ek en jy die liefde en dade van God onthou. Dink maar aan die kruis. Die grootste ding wat met my en jou kan gebeur is om in die ewige hel in te gaan en Jesus het gekom en daai geveg klaar oorwin. Dit gee vir my en jou rustigheid, omdat ons daardie storie, daardie verhaal, daardie waarheid reeds ken. Kom ons bid saam. Almagtige God, dankie vir wysheid. Wanneer ons stories hoor, wanneer ons die Bybel lees en verhale lees van wat U gedoen het, die dade, die storievertelling gee vir ons wysheid. Dis hoe ons wysheid bekom en dit bring ook rustigheid en bring kalmte en dit bring standvastigheid. Here, U liefde vir ons bring standvastigheid in ons lewens. En wanneer ons onthou U liefde voel en wat God als gedoen het en Jesus wat U kom doen het, dan maak ons beter besluit omdat ons kalmer is. Vandaag is al persone wat hierna kyk, wat angstig is, wat gejaagd voel, wat voel maar die wêreld druk op ons, weet nie waar gaan ons tyd kry nie, weet nie hoe al hierdie goed gaan gebeur nie. Mag ons vandag rustigheid kry en besef, U is in beheer, hier waar ek nou staan. Dankie dat ek nou ook kan besef, Here, as datums en tydlyne en het klomp goed, maar dankie dat ek nou hierdeur kan rustig word en besef, maar U is nog altyd in beheer, en as ek na die stories kyk in die verlede, het alles nog in U perfekte tyd en wil gebeur. En so ook vandag en in die toekoms. Ek dank jy hiervoor, ek prys jy hiervoor dat jy ons so kom ontmoet in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en mag jy sommer 'n sig van verligting gee en besef om God se goedheid te onthou. Gaan lees Psalm 107, dan raak ek en jy rustig omdat ons perspektief het en omdat ons dan wysheid het. Tot môre, tot ziens.